niks in die land hou stand. En al die structuren van die verleden staan lendelang aan flarde in die warrelwinde van verandering. Van die Afrikanerse politieke structuren het omtrent niks oorgeblij nie, en bykans elke kerkelijke structuur is bezig om te wankel. Niks hou stand in hierdie weie en droewe land. Volk van God, verlang jy ook na daardie bestendigheid, terwyl die mure rondom jy kraak en verkrummel, terwyl die warrelwinde aan jy dakplate ruk. Kom ons bid saam. Ons dankie Here vir hierdie dag, die feestdag wat U vir ons berei het, U Sabbatdag, die dag wat ons herinner daaraan dat ons op pad is na die land waarvan ons so pas in die vijfde gebod gelees het, een land wat oorloop in melk en honing, een land wat U ons wil gee waarin ons tot in ewigheid kan bly en daar by U 'n ewige sabbatsrus kan ervaar. Ons het die woorde gelees in Exodus 20 wat U aan U volk gegee het, nie net aan die volk nie, want U sê jy en jou, U spreek elkeen individueel aan. Elkeen van ons ook, individueel. Ons het daar die woorde gehoor, en ons is bewus daarvan, Hemelse Vader, dat toe daar die volk voor U gestaan het, by die heilige berg, was hulle nog steeds so onrein, ten spuite daarvan, dat hulle hulle klere moes was. En ons kan ons klere soveel kere was, maar U sien nog elke vlek, wat daar in ons lewens is. Daar is niks wat voor U bedek is nie. En daarom bid ons Hemelse Vader, dat U oë sal rus op U Seun Jesus Christus, die sondelose lam, en dat daar die bloed van hom wat gestort is, sal wegneem, al was ons sonde so skarlaken, al was dit hoe vuil, deur hom sal ons wit word soos sneeuw. Ons bid Hemelse Vader dat U sy geregtigheid sal aansien. En dan pleit ons om dit wat Hy vir ons verwerf het, namelijk die Heilige Gees. Dankie dat die Heilige Gees in ons lewens werk. Dat die Heilige Gees vir ons 'n goddelike perspektief gee, dat die Heilige Gees ons onrustige gemoedere tot bedaring bring, dat die Heilige Gees ons oorrig op die wonderlike geestelike gawes wat net van die drie-enige God kan kom, en dan vir ons daar die versekering sal gee, dat die res, dit waaroor ons ons dagelijks bekommer, dat die res sal volg. Ons bid vir hierdie gemeente, Hemelse Vader, hier in die laaste weke van hierdie maand, bid ons dat U met hierdie gemeente sal wees, en U weet wat die bekommernisse is, en U ken hulle gejaagdheid, en U ken al die probleme op die kerkterrein. Ons broeders ouderlinge wat huisbesoek moet doen, broeder Diakens, ons bid dat U hulle sal onderskraag, dat U vir hulle wysheid sal gee en ywer om hierdie dienste te doen. Maar dan bid ons bovenal, die Hemelse Vader, dat die Heilige Gees daar die blydskap, daar die heilige blydskap in ons sal wek. 'N blydskap wat net daar kan wees, as ons weet dat ons erfgename is. Erfgename
van hierdie ewige lewe, van hierdie wonderlike beloofde land, wat u vir u kinders beskik het. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons lees uit die tweede Samuel boek, die 7e hoofstuk. Koning David in Jerusalem op die kruin van sy mag en glorie en heerlijkheid. Lees ons in 2 Samuel 7. En terwijl die koning in sy huis woon, nadat die Heere om rus gegee het van al sy vijanden rondom, sê die koning vir die profeet Nathan, kyk toch, ek woon in een huis van sederhout, maar die ark van God woon binnenkant de tent toe. Toe sê Nathan aan die koning, gaan jy, doen alles wat in die hart is, want die Heere is met jy. Maar, in diezelfde nacht kom die woord van die Heere tot Nathan en sê, gaan sê aan my kneg, aan David, so spreek die Heere, sou jy vir my huis bou om in te woon? Ek het toch in geen huis gewoon van die dag af dat ek die kinders van Israel uit Egypte laat optrek het, tot vandag toe nie. Maar ek het rondgetrek in 'n tentwoning. Oral waar ek onder al die kinders van Israel rondgetrek het, het ek nooit 'n woord gespreek met een van die stamme van Israel wat ek aangestel het om my volk Israel op te pas en gesê, waarom bou julle nie vir my huis van sederhout nie? So moet jy dan nou aan my kneg, aan David sê, so spreek die Heere van die leerskare, ek self het jou geneem uit die weiveld, achter die skape weg, om 'n vorst te wees oor my volk, oor Israel. En ek was met jou, oral waar jy gegaan het, en ek het al jou vijanden voor jou uitgeroei, en ek sal vir jou 'n groot naam maak, soos die naam van die grootes wat op die aarde is. En ek sal vir my volk Israel 'n plek bestel en omplant, dat hy op sy eie plek kan woon en nie langer verontrus word nie. En die kwaadoeners sal hom nie meer verdruk soos vroeger nie. Namelijk van die dag af dat ek rigters oor my volk Israel aangestel het. Maar ek sal jou rus gee van al jou vijande en die Heere gee jou te kenne dat die Heere vir jou 'n huis sal stig. As jou dae vol is en jy met jou vaders ontslaap het, sal ek jou nakomeling wat uit jou liggaam sal voortkom laat optree en sy koningskap bevestig. En hy sal vir my naam 'n huis bou en ek sal sy koninklike troon bevestig tot in ewigheid. En ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees, sodat as hy verkeerd handel, ek hom sal straf met 'n menslike roede en met slaaf van mensekinders. Maar my goedertierenheid sal van hom nie wyk nie, soos ek dit onttrek het aan Saul wat ek voor jou aangesig verwyder het. En jou huis en jou koningskap sal bestendig wees tot in ewigheid voor jou. Jou troon sal vaststaan tot in ewigheid. Volgens al hierdie woorde en volgens hierdie hele gesig, so het Nathan met David gespreek. Koning David het toe ingegaan en voor die aangesig van die Heere geblei en gesê, wie is ek, Heere, Heere, en wat is my huis, dat u my tot hiertoe gebring het? En dit was tot nog toe gering in u oë, Heere, Heere, so dat u ook aangaande die huis van die knecht tot ver in die toekoms gespreek het, en dit is die wet vir mense, Heere, Heere. Maar wat sal David nog verder met u spreek, want u ken u knecht, Heere, Heere, terwille van u woord en volgens u hart het u hier die hele groot saak gedoen om dit aan u knecht bekend te maak. Daarom is u groot, Heere God, want daar is niemand soos u en daar is geen God behalwe u nie, volgens alles wat ons met ons ore gehoor het. En wie is soos u volk, soos Israel, 'n enige nasie op die aarde, wat God vir hom as 'n volk gaan verlos het, om vir hom 'n naam te maak
en om groot dinge te doen vir hulle, en vreselijke dinge aan u hand voor u volk uit, wat u verlos het vir u van Egypte, van die heidene en hulle gode. En u het die volk Israël vir u bevestig as een volk, vir u tot in eeuwigheid, en u Here het vir hulle een God geword. Laat dan nou, Here God, die woord wat u oor die knecht en oor sy huis gesprek het, in vervulling gaan tot in eeuwigheid, en doen soos u gesprek het, sodat u naam groot kan wees, tot in eeuwigheid, deurdat hulle sê, die Here van die leerskare is God oor Israël, en die huis van u knecht David sal voor u aangezicht bestendig wees, want u Here van die leerskare, God van Israël, het die oor van u knecht geopen en gesê, ek sal vir jou een huis bou. Daarom het u knecht vrymoedigheid gevind, om hierdie gebed tot u te bid. En nou, Here, Here, u is God, en u woorde is waarheid, en u het u knecht hierdie goeie saak toegesê. Laat dit u dan nou behaag, en seën die huis van u knecht, sodat dit vir ewig voor u aangezicht kan wees. Want u Here, Here, het dit gespreek en deur u seën sal die huis van u knecht vir ewig geseend wees. Dit is die woord van die Here en ons lees tot sover daaruit. Ek herhaal vir u 2 Samuel 7 vers 16. Jou koningskap sal bestendig wees tot in ewigheid voor jou. Jou troon sal vaststaan tot in ewigheid. Liefdes, u sal met my saamstem, bestendigheid is iets wat vandag baie skaars geword het. Daar is maar min wat bestendig is. Net so min is daar iets wat vaststaan, nie die petrolprys nie, nie die regeringse dienslewering nie, nie wet en orde nie, nog minder die politiese eerlijkheid, en konings en hulle leiers, hulle kom en gaan soos deur die draaideure van 'n bank. Niks in die land hou stand. En al die strukture van die verlede staan lendelang, aan flarde, in die warrelwinde van verandering. Van die Afrikanerse politieke strukture het omtrent niks oorgebly nie, en bykans elke kerklike struktuur is besig om te wankel. Niks hou stand in hierdie weie en droewe land. En toch is dit nou maar eenmaal so dat die mens weer sal probeer, weer en weer sal probeer om iets staan te maak. Daarom bou hy stede, hy bou sy empires horizontaal, hy bou sy Babelse torens vertikaal. Maar ook die volk van God, ook hulle soek daar die bestendigheid, hulle soek daar die gebou op 'n rots, gebou wat vaststaan teen storm en ongety, soos hy daar staan op die embleem van die gereformeerde kerk, vas en stewig, en die poorte van die hel sal dit nie oorwin nie. Die volk van God verlang ook na daardie bestendigheid, en daarom gryp hulle vas, daarom klem hulle kneukels wit aan hierdie belofte wat die Here aan David gemaak het. Jou koningskap sal bestendig wees tot ewigheid. Jou troon sal vaststaan tot in ewigheid. Want dis wat David gesoek het. Hy wou bestendigheid en vastigheid hê. As koning was dit sy lewenstaak. Hy verenig die huis van Saul en die huis van David. Stelselmatig onderwerp by die vyande van die volk. Hy die Filistyne verslaan van Gibeon af tot naby Geser. 2 Samuel 5. Hy bestendig die koningshuis. Hy bou 'n koningshuis van sederhout, vas en stewig en duursaam. Hy bou ook vir hom 'n koningshuis van 'n ander soort, deur vir hom 'n vrou te neem, en vir David is meer seuns en dogters gebore. Die bergvesting Sion word ingeneem. En dit word die stad van David.
Dit was die stad van die godvreesende koning Melchisedek. Ons lees van hom in Genesis 14. Melchisedek van Salem wordt Jeruzalem van David. Een centrale stad. Hoog in die gebergte van Juda. Centraal voor die regering, centraal voor die godsdienst. Niet meer hier en daar een rookie en een vuurkie. Nie een offeraltaar. Met één geur wat naar die hemel reik. En Jeruzalem is goed gebouwd en glinster in die sonse vlammen. Die ark kan ook nou daar staan. Als die ark daar is, dan is die Heere ook daar. En dis hoe dit hoort. Die Heere bij die volk en die volk bij die Heere. Die Heere bij die koning en die koning bij die Heere. En David was een koning bij die Heere. Niet soos ander konings nie. Niet soos koning Saul nie. Nie gedryf dier haat en dier eersig nie. Nee, kyk, David bewys barmhartigheid ook teenoor die huis van Saul. Hoe en waar hy ook al kan. Nie een koning vol eiewillige godsdienst. Nie as die Heere sê die ark word so geskuif en op geen ander manier geskuif nie, dan word het so geskuif en net so geskuif. David was een man so na aan Gods hart. David, die skaapwachter seun van Isai. In die begin van die skrifgedeelte het ons gelees, die Heere het vir hom rus gegee van al sy vijande rondom. En nou het daar vir hom nog net een ding oorgeblij, een daad om al hierdie bestendighede ook te bestendig, een structuur als focuspunt voor al die andere structuren, een structuur als middelpunt van waar alles uitgaan, een structuur als middelpunt waar alles ook heen verwijs. David moest nog net die tempel bou. God se tenthuis moest ook nog net God se vaste woonhuis word. Nee, sê die Heere, jy sal vir my huis, vir my nie een huis bou nie. Die Heere wys dit af. Hierdie mooie edelgedachte van David, die rechte ding op die rechte tyd, die kroon van alle bestendigheid, die Heere wys dit af. My bestendigheid is niet van jou afhankelijk nie. So sê die Heere eindelijk vir David. Ek vind my bestendigheid in myself. Die hemel is my troon en die aarde is die voetbank van my voete. Wat er soort huis sal julle vir my bou, sê die Heere, hoedanig is die plek van my rus, het my hand nie al hierdie dinge gemaakt nie. So lees ons Stefanus' weergawe van dit wat hier gebeur het in Handelinge 7. God is geen soeker van bestendigheid nie. Die mens is soekende. Godse volk is soekende. Dis koning David en sy mense wat bestendigheid soek. Van het uit Egypte opgetrek het, met hulle tentjies rondgetrek het, was hulle soos tolbosse in die woestijn wat hier rol en daar rol en teen hierdie en daar die heining vastslaan. Hier geplaat dier kwaadoeners, hier geen rus gegund dier vijande nie, slawe van hulle eie vergankelijkheid. En so makkelijk kan selfs die grootste onder hulle vergeten raak, so makkelijk kan selfs die belangrijkste naam verdwijn, so asof dit net in woestijnsand geskryf is. Want die lewendes weet dat hulle moet sterwe, maar die dooies weet glad niks nie en hulle het geen loon meer nie, want hulle nagedachtenis word vergeet, sê die prediker. Niks sou stand in hierdie wye en droewe land. Nogtans was die Heere met hierdie woestynvolkie. Daar waar hulle tente gestaan het, daar het sy tent ook gestaan. Hy was Immanuel, God met ons, lang voor Jesaja se profesie. En nou sê die Heere vir David, nee, jy sal nie vir my een huis bou nie, maar ek sal vir jou een huis bou. Ek sal vir jou een groot naam maak. Ek sal my volk plant, ek sal jou rus gee, ek sal jou huis en jou koningskap bestendig, die ek, wat is, wat ek is, wat Moses leer ken het,
is ook nou die ek wat sal wees, wat ek sal wees, wat David leer ken. Moet nie daar God een mensgemaakte structuur soek. Jy gaan hom waarschijnlijk nie daar vind nie. Hy is nie bedoel vir mensgemaakte boksies nie. Hoe graag ons hom ook al daarin wil laat pas. Hoe edel en oprecht ons bedoelings ook mag wees. En als die volk hulle bestendigheid in een aardse koning soek, gaan hulle dit ook nie daar vind nie. Daar is geen verlossing en geen rus, geen heil in enige aardse Messias nie. Nee, David, maar ek sal jou nakomeling, een wat uit jou lichaam sal voorkom, ek sal hom laat optree en sy koningskap bevestig en hy sal vir my naam een huis bou en ek sal sy koninklike troon bevestig tot in ewigheid. Broers en susters, daar is nie een onbelangrike woord in die Ou Testament. Nie een nie. Almal is belangrik. Maar dit is toch asof ons hier in 2 Samuel 7 bystaan, met die naakte oog bystaan, waar die swysstaaf teen die yster slaan, en een lig so skerp en helder skyn, dat ons verblind word. Hier word een verbond geswys, een vaste, ewige verbond, bestendig, tot in ewigheid, ewig en altyd. David wou vir die Here 'n permanente woonplek oprig. Die Here verklaar, hy sal vir David iets anders oprig, 'n geslags, 'n koningshuis, met 'n koning tot in dag der dae, verby tyd en ewigheid. Verby tyd en ewigheid hou daardie koning sy troon in stand teen storm en teen stryd. En dis uit hierdie permanente koningshuis dat daar vir die Here 'n permanente woonhuis sal voortkom. Ek sal o vors u eer bewys, u naam deur die geslagte prys, die volke sal u verblyd, u loof vir ewig en altyd. Sê Psalm 45. Hierdie koning kon nie Salomo gewees het nie. Want Salomo was wel 'n seun van David. Salomo was wel 'n tempelbouwer, maar in die tyd van Salomo se ouderdom het sy vroue sy hart verlei agter ander gode aan. Sodat sy hart nie meer volkome by die Here sy God was nie. Soos die hart van sy vader David nie. En Salomo het agter Astarte en die godin van die Sidoneërs aangeloop. En Salomo se wonderlike tempel, selfs dit word uiteindelik 'n hoerhuis. 'N hoerhuis van die ergste graad. En ons lees dit in Esegiël 8. Nie een van die verdere konings van Juda kon daardie konings wees nie. Daardie ewige permanente koning nie, nie een nie. Trouwens, die profeet Amos skryf later van die vervalle hut van David. Die idee van 'n volmaakte koningshuis sou mettertyd verkraak en verkrummel tot net die vervalle hut van David oorgebly het. 'N kind sou nog vir ons gebore word. 'N seun aan ons gegee word met heerskappy wat op sy skouer is en hy sal genoem word wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige vader, vredevors, tot vermeerdering van die heerskappy, tot vrede sonder einde, op die troon van David, en op sy koninkryk, om dit te bevestig en te versterk. Die reg en geregtigheid van nou af, tot in ewigheid. Dis Jesaja 9. In die volheid van die tyd het hy gekom. Toe kon die tempel maar afgebreek word. Hy sou dit in 3 dae weer opbou. En dis wat die Here vir David en vir ons in hierdie gedeelte sê. Nie die tempel nie, maar die tempelgemeenskap. Om self 'n lewende steen in God se geestelike huis te wees, is beter as om ons vertroue in menslike strukture van bestendigheid te plaas.
Want als die Heere die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daarin bou. En broeders en sisters, ons kan maar begin opnoem die strukture waarin hierdie volk van ons hulle vertrouwen in die verlede gestel het. Misschien baie van u te jong om dit te onthou. In 1948 was dit die Nationale Partij. In die latere jaren was dit in ons landse weermacht. Die sterkste weermacht op die vasteland van Afrika, so het hulle gesê. En ons veiligheidspolitie. En ons leiers, ons politieke leiers. Eerst was dit Milan en toe verwoerd en toe hierdie een en toe daardie een en hulle stemme het later heeltemal stil geword. Meer onlangs het ons volk daarom nog die nieuwe grondwet gehad om in te glo. Ons het ons vertrouwen gehad in ons kerkelijke structuren. Elke dorp en stad het sy kerk as een middelpunt gehad. Mooi, prachtige, stevige gebouwen. Hulle staan nog daar. Maar van binnen word hulle al hoe leer. Sierlik van buiten, maar hol van binnen. Die wit gepleisterde grafstenen van die gereformeerde leer. Die Heere wil nie in een gebouw woon nie, hy wil in mense woon. En voor hy nie in mense woon nie, te vergeefs dat ons enige structuur tot stand bring. Te vergeefs dat ons bestendigheid en vastigheid rondom ons probeer skep. Het sal nie help dat ons, die Matlabas gemeente, vir wat rede ook al, in stand probeer hou nie. As hy nie deur sy gees in ons harte woon nie. Godse genadewerk moet altyd eers vooraf gaan, voordat ons met sy werk kan begin. Ons staan vandag in baie opsigte voor die vervalle hut van David in hierdie land. Dinge lyk nie goed vir die ware kerk nie. In die media is daar onlangs gevra of die Christendom in hierdie land nie nou op sy sterfbed lê nie. In een ander artikel nou onlangs sê een, hierdie handelsmerk is nou die kerk, hierdie handelsmerk het my verloor. Maar dit moet u weet, geliefdes, die kerk van onze Here het al baie so gelyk deur duisende jare. Dikwels nog baie erger. Maar die seun van David is koning. En hy is een koning wat nooit sonder onderdane sal wees. Sy koninklike troon is bevestig tot in ewigheid. Al is daar net 7000 oor wat nie die knie voor Baal buig nie. En daar het 'n takkie uitgespreid uit die stomp van Isaï. En 'n loot uit sy wortels het vrugte gedra. Dis Jesaja 11. En aan hom is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. In hom is die ewige rus. Hy is die bron van alle bestendigheid. En Jesus Christus het ons Godse inwoning onder die mense gekry. Hy het van sy gemeente 'n huis van God gemaak. Volk van God, verlang jy ook na daardie bestendigheid? Terwyl die mure rondom die kraak en verkrummel, terwyl die warrelwinde aan die dakplate ruk. Daarom moet jy vasgryp. Klem daarom julle kneukels wit aan die Here se belofte aan David. Sy koningskap sal bestendig wees tot in ewigheid en sy troon sal vasstaan tot in ewigheid. Genadige God en Hemelse Vader, geen mens kon hierdie woorde uitgedink het wat ons vandag in u woord gelees het nie. Dit kom nie van mense af nie. En die feit dat ons hier by mekaar is en deur die Heilige Gees in hierdie woorde glo, dit kom ook nie van 'n mens af nie.
En die feit dat die dienstneg hier voor hierdie gemeente staan en daar die woorde preek, dit kom ook niet van een mens af nie. Kom alles van u af. En ons bid jy maar sy Vader, dat ons in hierdie tyd, in hierdie dag en in die dag wat kom, wat niet stadiger afwentel nie, maar al hoe vinniger afwentel, dat ons in hierdie dag sal vasthou in hierdie bestendigheid wat u so pas aan ons verkondig het, die Heere Jesus Christus. En mag daar die bestendigheid, daar die wete, rus in ons hart te bring, een vrede wat alle verstand te boven gaan. Ons bid Hemelse Vader, dit in die naam van onze Heere Jesus Christus. Amen.